Adelaide se wêreld is omgekeer toe sy haar man in 2011 in Nieu-Seeland verloor het. 3 jaar later het sy nog 'n slag toegedien toe sy haar pa verloor het. Adelaide het begin wonder waar God is en ook wat met haar man en pa gebeur het na hulle dood. Op 'n dag, terwyl sy deur TV-kanale gekyk het, het Adelaide op 'n 7-daagse Adventiste kanaal vir die eerste keer afgekom. Sy het besluit om net 'n paar minute na die program te kyk. Sy was dadelik verslaaf. Sy was verbaas om te besef dat haar vrae beantwoord word. Die waarhede wat sy gevind het, het vir haar vrede gebring oor kwessies soos die toestand van die dooies. Sy en haar hele gesin het kerk gegaan en wag nou aktief op Christus se wederkoms. Adelaide het op daardie stadium nie geweet dat jy deelgeneem het om God se boodskap aan haar mee te deel nie. In 2016 het 'n gedeelte van die sendingoffergawe wat van alle Adventiste kerke wêreldwyd versamel was, na Nieu-Seeland gestuur. Dus in 2016 of onmiddellik voordat jy toegelaat het dat jou offergawe versprei word volgens wat die gekombineerde offergawe plan voorstel, het jou offergawe deel gehad in Adelaide se bekering. Op daardie tydstip het die kerk in Nieu-Seeland die droom gehad om die Adventiste kanaal, Hope Channel, landwyd gratis uit te saai. Te danke aan die offergawes het hierdie droom waar geword. Vandag kyk meer as 170,000 mense maandeliks na die kanaal en honderde, soos Adelaide, woon 7-dag Adventiste kerke by. Hierdie stelsel van die versameling van sendingoffergawes van almal oor die wêreld heen en dit dan die meeste in uitdagende of strategiese plekke, projekte en bedieninge toe te pas, verrig wondere. Die wêreldkonferensie ontvang gereelde gedeelte van die wêreldsendingoffergawes van die divisie en allokeer weer hierdie fondse aan die sendingprojekte, instellings en bedieninge wêreldwyd. Die wat daardie fondse ontvang, kon nooit droom om die werk met hulle plaaslike hulpbronne te doen nie. Een van die strategiese sendingagentskappe wat gereeld fondse van jou sendingoffergawes ontvang, is Hope Channel. Maar as bykomend tot jou belofte of gereelde offergawes, jy beïndruk is om 'n spesiale offergawe te stuur na Hope Channel, kan jy toegang kry op hulle webtuiste. Saam doen ons meer en gaan vinniger en verder. Soos ons ontiendes en beloftes teruggee, mag ons almal ons begeertes laaste stel en God eerste.